Welkom by vandag se les oor outer joins in SQL. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe outer joins ons toelaat om rekords van een tabel te herwin, selfs wanneer daar geen ooreenstemmende rekords in 'n ander is nie. Jy sal ook leer oor die verskillende tipes outer joins, left, right en full, en sien hoe hulle met ANSI-SQL sintaksis gebruik word. 'n Outer join laat ons toe om rekords van een tabel te herwin, selfs wanneer daar geen ooreenstemmende rekords in die verwante tabel is nie. Die ANSI-SQL sintaksis ondersteun left, right en full outer join. Bedrywighede. Kom ons kyk na 'n voorbeeld van 'n left outer join. Left outer join gee alle rye van die linker tabel terug en slegs die ooreenstemmende rye van die regter tabel. Wanneer daar geen ooreenstemming is nie, word die resultaat van die regter tabel as 'n nulwaarde teruggegee. Hier is hoe die SQL-navraag werk lyk: Select werknemers, naam, departemente, departementnaam from werknemers left outer join departemente on werknemers, departemente, departemente, departemente. In hierdie voorbeeld is werknemers die linker tabel. Die departementele tabel is die regter tabel. Indien 'n werknemer nie aan 'n departement toegewys is nie, sal die departementname kolom 'n nulwaarde in die resultaat teruggee. En dit sluit ons kyk na outer joins in SQL af. Onthou, outer joins is veral nuttig wanneer jy alle data van een tabel wil insluit, selfs al is daar geen ooreenstemming in die verwante tabel nie. Die gebruik van ANSI-SQL sintaksis help om jou navrae duidelik, konsekwent en versoenbaar oor verskillende databasestelsels te hou. Dankie vir die kyk en moenie vergeet om te like, te deel en in te teken vir meer SQL tutoriale nie.